Vroeger hierdie week het ons gehoor hoe Jesus homself nie net die goeie herder noem nie, hy noem homself ook spesifiek die goeie herder vir sy skape, sy kudde. Dit is die ganse familie van God op aarde, van die leë graf af tot en met die wederkoms. Ons weet dit, want so bid Jesus in Johannes 17 vers 20 en 21, Ek bid echter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in my is en ek in u. Dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. In Johannes 10 noem Jesus direk en indirek viermaal dat hy sy kudde se herder is en by name die goeie herder. In 10 vers 2, vers 11, 14 en 16 en in hoofstuk 10 vers 27 impliseer hy dit ook in sy gesprek met die Jode. In die 13de eeu reeds skryf die teoloog Saint Thomas Aquinas, Ons kan nie regtig sê hoe God is nie, ons kan net sê hoe hy nie is nie. Onthou jy Johannes 1 vers 18? Niemand het God ooit gesien nie, sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. In hierdie gedeelte in Johannes 10 gebruik Jesus 'n soortgelyke strategie deur te praat oor die teenoorgestelde van hom, die nie goeie herders. Daardie valse herders, sê Jesus, die vreemdes en die huurarbeiders, hulle wat voor hom gekom het, was bloot diewe en rowers. Hulle kom nie deur die regte ingang nie, vers 1 en 8. Hulle is nie vertroud met die skape nie, vers 5. Hulle kom net om te slag en uit te roei. Ons lees dit in vers 10. En dan in vers 12 tot 13 staan daar, Omdat die huurarbeider nie 'n herder is nie, een aan wie die skape nie behoort nie, sien hy die wolf kom, maar hy los die skape en vlug, en die wolf vang en verjaag hulle, omdat die man 'n huurarbeider is, en nie vir die skape omgee nie. Die 83 vertaling sê, Hy bekommer hom nie oor die skape nie. In Engelse Bybels staan daar die valse herder is not concerned about the sheep. En ander vertaling sê gewoon he does not care about the flock. Daarteenoor is Jesus die goeie, nee, die beste herder in die heelal en van ewigheid tot ewigheid. Hy is liefde en lê wel sy lewe af en neem dit weer op vir sy skape. Hy red ons, vers 9. Hy sorg vir geestelike seëning en oorvloed lewe. En dan hoor ons nog, hy gee om vir my en jou. Jesus is besorgd, bekommerd oor jou. Kom ons sê vir hom dankie hiervoor. Here Jesus, ons eer u en dank u, loof en aanbid u net weer vandag, dat u nie net die goeie herder is nie, maar die beste herder, ons herder. Ons verlosser, ons Here en ons Koning. Dankie dat u u lewe afgelê en opgeneem het sodat ons gered kan wees. Sodat ons oorvloed lewe kon ontvang, ewige lewe. En dankie dat ons ook hoor u gee om vir ons. U is bekommerd oor ons. Dankie dat u die God van liefde in en by ons is. Amen.